Partyfest2013, ons staan nou in Wiesbaden. Vanavond is Sonnedou se Partyfest en jou team is Wizard of Oz. Ek staan nou by Clarice, by Maria van Sonnedou. Hoe voel jy op die oomblik? Ongelooflik, die atmosfeer is amazing en dis net lekker. Die eerste keer wat Sonnedou Partyfest doen, hoe is jou ervaring so ver vir julle en is dit die moeite werd? Beslis die moeite werd, ek sal dit aanbeveel vir al die koshuise. Die atmosfeer is net amazing en is so lekker om hier te wees. Ons befaamde Harlem Shake danser, as ook danser vanavond. Jonel, hoe voel jy oor Partyfest? Amma hoor, vanavond het Harlem Shake, ek het geskit het. Dit is so awesome en vanavond het ek weer die geleentheid gehad om te dans. En die gees is net hoog hier so by Wiesbaden en dit is so lekker. Ons is hier so saam met Jonathan Larish, hy is van Veritas. Jonathan, hoe was Sonnedou se Partyfest dans vir jou? Die dans was amazing. Sonnedou se dans bring het soos nog iets redig. Ek dink hulle gaan heel waarschijnlijk wen. Dit was een van die beste dans wat ek nog gesien het in my hele leven. Beste KO rhythm in die land.